Hallo Ben. Hallo. Goedemiddag Ben. Dit is ochtend. Hoe lijkt het met middagete Ben? Absoluut niet. Waar doen jij vanavond Ben? Vanavond gaan ek probeer bokke teen veldbrande beskerm. Ben. Gaan alsjeblieft huis toe. Ek wil net vir die manne sê, hulle het verskriklike goeie werk gedoen met die snorre. Baie dankie vir al julle mans wat bereid was om hierdie hele maand 'n snor te kan kweek. Die beste wenke wat Ben Backbeesem vir julle kan gee, wees braaf. Kry die selfvertroue en hou daai selfvertroue. Hou van die ding en hy gaan beslis groei in vorm en tekstuur. Was om slegs met Handy Andy, want dan gaan jy exceptionele resultate met jou snor sien. As die snor nat is, ne, dan staan jy doodstil met jou rug baie regop en jy skud jou kop heen en weer sodat jou snor verskriklik mooi kan sprankel. Ook aan julle, ek kondig nou die top 3 snormanne af vandag. In die derde plek, hier so by Afriforum, het ons vir Roan Vermeulen met sy wonderlike donker snor. Oké. Okay. In die tweede plek het ons vir Edwan met sy wonderlike rooi Viking snorretjie wat hy daar het. Oké. Okay. En dan in die heel eerste plek, die persoon wat die heel beste gedoen het met die groei van sy snor, die beste instandhouding en alles, het ons vir Henk Maria. November te wen, maak my bly. My male gaan ook bly wees. Ek dink om 'n man te wees is 'n goeie begin. Vrouens wat snorre groei is nie cool nie. En ja, sit effort in, is commitment. Ben Backbeesem, sy wenke het my baie gehelp. Hy is absoluut my rolmodel. Ek gaan hierdie gordynkie groei, dat hy nog eendag lyk soos oom Ben Backbeesem sit. Ek gaan vir Ben Backbeesem baie mis. Ek dink nie, ek gaan te veel vir Ben Backbeesem mis nie. Ben. Wie's Ben? Natuurlik gaan ons vir Ben Backbeesem mis, want hy is die man met die meeste testosteron in die hele Afriforum. Ek weet nie of ek vir Ben Backbeesem gaan mis nie. Ek gaan vir Ben Backbeesem mis. Hy is 'n man na aan my hart. Ook aan julle, maar ek gaan nou maar my sakkies begin pak en goeders en dan gaan ek die pas vat. Ek gaan eers na my ouma toe, bietjie koeksisters daar gaan eet, want sy het my verskriklike lekker koeksisters beloof. Ek hoop hierdie maand was vir julle verskriklik insiggewend geweest. En onthou, as jy nog hierdie maand dokter toe gaan nie, gaan toets jouself asseblief vir prostaat of testikulêre kanker. Dit is uiters belangrik. Geniet die rest van hierdie wonderlike feestyd en geniet Kersfees.